14 Junie 1942. Ek sal maar begin vanaf die oomblik wat ek jou gekry het. Dus, toe ek jou op die tafel by al my persente sien lê het, dat ek by was toe jy gekoop is, tel nie. Vrydag, die 12de Junie, was ek al om 6 uur wakker, wat verstaanbaar is, omdat dit my verjaarsdag was. Maar om 6 uur kon ek nog nie opstaan nie. Dus moes ek my nuuskierigheid bedwing tot om 6:45. Toe kon ek nie langer wag nie. Ek is na die eetkamer toe, waar ek deur Moortjie, die kat, met kopstootjies verwelkom is. Net na 7 is ek na pappa en mamma toe en daarna na die sitkamer om my persentjies uit te pak, en dit was jou wat ek eerste te siene gekry het. Miskien een van my wonderlikste geskenke. Verder 'n bos rose en 2 takke pioenrose. Van pappa en mamma het ek 'n blou blousie gekry, 'n speletjie, 'n bottel druiwesap wat vir my 'n bietjie na wyn smaak. Wyn word tog van druiwe gemaak. 'n Legkaart, 'n potjie gesigroom, 'n banknoot van 2,5 gulde en 'n geskenkbewys vir 2 boeke. Daarby het ek nog 'n boek gekry, die Camera Obscura, maar Margaret het dit al. Daarom het ek dit omgeruil, 'n bak koekies, deur myself gebak natuurlik, want in koekiesbak klink ek deesdae uit. Baie lekker goed en 'n aarbeikoek van moeder. En 'n brief van Oumie, presies op tyd, maar dit is natuurlik toeval. Toe het Hannelie my kom haal vir skool. In die pouse het ek die onderwysers en leerlinge op botterkoekies getrakteer en toe moes ons weer aan die werk spring. Ek het eers 5 uur by die huis gekom, want ek was saam na die liggaamsopvoedingsklas, hoewel ek nie mag deelneem nie, omdat my arms en bene uitlid raak. Omdat ek verjaar het, kon ek kies watter spel my klasmaats moes speel, en ek het op vlugbal besluit. Daarna het hulle almal in 'n kring om my gedans en gesing. Lank sal jy lewe. Toe ek thuis kom, was Sanne Lederman al daar, Ilse Wagner, Hannelie Goslaar en Jacqueline van Marsen. 3 van my klasmaats het saam met my van die oefeningklas afgekom. Vroeger was Hannelie en Sanne my 2 beste vriendinne. Daar loop Anne, Hanne en Sanne, is gesê as iemand ons saam gesien het. Jacqueline van Marsen het ek so pas by die Joodse Lyceum leer ken en sy is nou my beste vriendin. Ilse is Hannelie se beste vriendin. Sanne is in 'n ander skool en het daar vriendinne. Van hulle het ek 'n pragtboek gekry, Nederlandse Sagen en Legenden. Maar hulle het per ongeluk vir my die tweede deel gegee en daarom het ek 2 ander boeke vir die eerste deel geruil. Tannie Helene het vir my nog 'n legkaart gebring, Tannie Stephanie 'n oulike borsspeld en Tannie Leni 'n besondere boek, naamlik Daisy's Bergvakantie. Vanoggend in die bad het ek gesit en gedink hoe heerlik dit sou wees om 'n hond soos Rintintin te hê. Ek sou hom dan ook Rintintin noem en by die skool sal hy by sy opsigter kan bly of by die fietshokke vir my wag as dit lekker weer is. Okay, dit was Sondag.